Okay, Charl, so sê 'n bietjie vir my en vir die mense wat almal Toyotas wil koop. Hoekom is Toyota, spesifieke Hilux, die beste bakkie om te vat vir visvang en kamp en om gravel road te ry? Wat is die rede? Kyk, as jy 'n betroubare voertuig soek, dan is Toyota maar een van hulle. As jy vat hoe lank is hulle al in die mark en die diens wat jy kry, is nie 'n bakkie nie, is 'n Hilux wat jy koop. Hy is betroubaar, daar's parte volop. Jy betaal nou 'n bietjie meer vir 'n voertuig, maar jy weet jy kan hom tot by 'n miljoen kilos ry. So, Quality over quantity. Ja, hoekom nie nou 'n ander bakkie nie? Ek sal voorstel 'n bakkie wat waarde hou is maar jou Toyota. Jy ry hom 4 jaar, 5 jaar, ry hom tot hy die kilos jou pla, dan kry jy maar vir jou 'n nuwe enetjie en dan weet jy jy het waarde vir geld. So vir daai mense wat nie regtig weet wat se brand, hulle is nie baie loyal aan 'n brand nie. Wat sal jy vir hulle sê? Wat sal jy vir so 'n kliënt sê wat nie regtig weet wat hulle wil hê nie? Wat sal jy sê is die selling point behalwe nou dat ons weet Toyota hou vir ewig? Kyk, die rygerief op 'n Toyota is lekker. Hy's betroubaar op die grondpad. Jy gaan nie sommer net vassit nie. Sy diff is goed. Sy 4x4 vermoë is goed. Baie mense verwys dit op 4x4 shows en so. So dis eintlik maar 'n bate om 'n Toyota te koop. As jy vat hoe lank hy jou gaan hou en dat jy eendag nie langs die pad gaan sit en met 'n low bed opgetel hoef te word nie. So ja. Valid. Wat sal jy sê is die een ding wat Toyota reg oor die border, nie net Hilux nie, al julle modelle vir soos hulle kliënte bied? Kyk, ek sal sê ons het 'n groot verskeidenheid van klein karre. As jy vat die urban cruisers wat lekker vir stadspersoon is. Jou SUV, ja, die Vitz. As jy ietsie klein lig of brandstof soek, kan jy 'n Vitz kry. Jy kan jou Corolla Cross, selfs 'n Fortuner is 'n lekker 4x4 voertuig vir jou en jou gesin. Jy het lekker krag, baie kilowatts. 'n Lekker mom car. Yes. Fortuner mama. En dan laaste vraagie vir my is: hoekom sal jy sê is Toyota Delmas, NTT Toyota Delmas, die plek om te wees? Ons is 'n klein dorpie en jy word vinnig deel van die familie. So jy's nie net 'n nommer of 'n gewone kliënt nie. Ons laat jou voel jy's deel van die NTT familie. En almal probeer hulle beste, van die salespersone tot en met ons diensafdeling, ons hoofbestuur, Regdeur, regdeur. So jy kry nie net 'n goeie produk nie, ook nie net goeie pryse nie, maar jy kry goeie diens van NTT Toyota Delmas. Okay, maar dankie, Charl. Ek dink ons weet nou baie meer van Delmas en die dealership en hoekom Toyota die brand is wat hy is. En ja, dankie dat jy met my gechat het. Nee, enige tyd. Nou kan jy maar 'n bietjie saam ons vis vang. Ek het nou letterlik hierdie vakansie, toe vang ek bass soos 'n queen. Kyk. Regtig? Ja. Ag, baber. Sorry, dis nie bass nie. Bass klink baie cooler. Behalwe regte visserman. Okay, let's go. Ja, wat kan ek Eers ek sê? lag, jy vang nou 'n vis en ek gooi hom al die hele tyd en ek kry niks nie. Kyk, daar is meer my speed. Bietjie warm, hulle is op die bodem.